Geniet die goeie. Prediker 3 verse 12 en 13 sê: Ek het besef dat daar tussen hulle niks beter is nie as om vreugde te ervaar en die goeie te geniet in die lewe. Ja, elke mens, dat hy eet en drink en die goeie geniet by al sy inspanning. Dit is 'n gawe van God. Rekenaars, die internet en selfone het die wêreld permanent verander. Dit het ons lewens verander en is letterlik besig om ons breine te verander vir al die nuwe generasies sin. Hulle gebruik selfone immers reeds as kleuters. Die digitale media se vinnige, kleurvolle en interessante beelde is baie stimulerend vir die brein en lei tot 'n verhoging in adrenalien. Die brein pas aan by die vloed van stimulasie, soos met enige verslawing, en die gewone dinge raak dan onstimulerend, vervelig. Hoe sê hulle? Boring. Gewone dinge kan nie meer genot bring nie. 'n Toestand bekend as anhedonie, die onvermoë om te geniet. Dit lei tot afgestomptheid, sosiale onttrekking, angstigheid en depressie. Alle skermtyd moet dus beperk word, veral kinders sin. Doen ook gewone dinge, kyk vir die wolke, geniet jou kos sonder die TV of selfoon, kuier met mense, leer iets prakties, leef die werklike lewe ook. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om in hierdie wêreld te leef op 'n manier wat U sal eer en vir ons en ons gesinne goed is. Leer ons om op 'n gesonde manier met digitale media om te gaan, om sy wonderlike potensiaal te benut terwyl ons sy gevare vermy. Help ons om die lewe voluit te geniet in al sy aspekte, want dit is U gawe aan ons. Amen. Die Here seën jou.